Goeiemiddag maatjies. Welkom by Skia Mpaglele Biblioteek se heel eerste online storietyd. Van nou af gaan ons gereeld vir julle stories in Afrikaans, Engels, Xhosa, Zulu en al die ander tale lees. Good day my dear friends. Welcome to the first online story time of Skia Mpaglele Library. From now on, we're going to read stories online in different languages, and we invite you all to join us for this virtual story time. Ons kry ons stories op Nali Bali se webwerf. Nali Bali, wat in Xhosa beteken, hier is die verhaal, is 'n nasionale veldtog vir lees vir genot om kinders se potensiaal deur middel van storievertelling en lees aan te wakker. Jy kan gerus gaan kyk na hulle webwerf, want ons baie stories om te lees. Die webwerf se naam is nalibali.org. All the stories that we will read for you is from our Nali Bali website. You can visit the website at nalibali.org. Nali Bali means here's the story in Xhosa, and it's a national reading for enjoyment campaign to spark children's potential through storytelling and reading. For more stories, please visit the website. Ek lees vir julle Nomsa se inkopieslys, geskryf deur Cecily van Straten. Die illustrasies is gedoen deur Wian Olofsen en Anita van Sail het die storie vertaal. Die storie is ook beskikbaar in Engels, Xhosa, Zulu, Sotho, Sepedi, Tswana en Tsonga. Nomsa kyk hoe haar ou sis, Mandisa, 'n string krale ryg. Hul ma roep uit die kombuis. Mandisa, sal jy asseblief gou winkel toe gaan? Hier is die inkopieslys. Mandisa lees die inkopieslys. Brood, margarien, grondpoentjiebotter, appelkoeskonfyt, meel, eiers, suiker, melk, tee en sout. Ek gaan 2 inkopies sakke hiervoor nodig hê. Nomsa spring op en af. Kan ek ook saamkom? Kan ek saamkom asseblief? Sy het geld gespaar. Sy is dol oor die groot ronde oranje lekkers by die winkel. Moet jy regtig? Sug Mandisa. Sy is 12 en Nomsa is 6. En soms raak sy moeg vir haar kleinsis wat soos 'n stertjie al agter haar aanloop. Jy sal my moet help dra dan. Ek sal, beloof Nomsa. Lees weer die lysie, ek wil hoor wat ons moet koop. Brood, margarien, grondboontjiebotter, appelkoeskonfyt, meel, eiers, suiker, melk, tee en sout. Lees Mandisa terwyl Nomsa die items op haar vingers aftel. 10 items, 1 vir elke vinger. Nomsa kan nog nie lees nie, maar sy kan baie goed onthou. Die susters stap uit straat toe. Die wind waai omtrent. Dit laat hulle klere om hulle wapper en die waai die rommel in die straat al om hulle voete. Toe hulle by mevrou Nkubani se motorhuis verbystap, sien hulle vir Fezeka en Pumla wat hulle hare laat vleg. Mevrou Nkubani is baie goed met hare vleg. Fezeka en Pumla is Mandisa se beste maats. Sjoe, jylle lyk so goed, sê Mandisa toe sy in die haarsalon ingaan om na die nuwe manier van vleg te kyk. Dit lyk prachtig. Jy het 'n nuwe hemp aan, sê Mandisa vir Fezeka. Sy buk om met haar vingers aan die materiaal te vat. Waar het jy dit gekry? Nomsa sug. Sy is haastig om by die winkel te kom. Maar al waar 'n Mandisa deesdae kan dink, is klere, hare en skoene. Ek is mal oor jou nuwe krale, Pumla, sê Mandisa en buk om in haar maat se nuwe krale te vat. En toe, die wind skep die inkopieslys uit Mandisa se hand. Dit vlieg oor die muur, dan oor die dak langs aan. Dit is weg, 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 heeltemal skoon veld.
Nou is ek in die moeilikheid, sê Mandisa met haar hand voor haar mond. Ek sal moet huis toe gaan en vir mama een nieuwe lysie moet vra en sy gaan baie kwaad wees. Jy hoef nie, ek kan onthou wat op die inkooplysie was, sê Nomsa en spring op en af. Ek kan alles onthou. Sy hou haar hande in die lig en tel die items op haar 10 vingers af. Elke vinger is iets op die inkooplys. Brood, margarien, groenboontjie botter, appel, kooskonfyt, meel, eiers, suiker, melk, tee en sout, sê sy. Mandisa lyk verbaas. Oh, mooi so, klein sis. Ek is bly jy het saam gekom. Kom ons gaan gou winkel toe om daardie goed te gaan koop. Anders gaan mama baie ongelukkig wees. Toe hulle by die Mambele kontantwinkel kom, vra Mandisa vir al die dinge wat Nomsa op haar 10 vingers onthou het en sy pak dit in die inkopiesakke. Nomsa staar na die groot fles oranje lekkers en die fles jelly lekkers na by die kasregister. Sy haal haar geld uit en gee dit van Mandisa. Sy wys na die lekkers wat sy wil hê en Mandisa koop dit. Mandisa sit nog 'n rooi sygstokkie ook by. Dit is omdat jy gekeer het dat ek in die moeilikheid kom, sê Mandisa. Ek weet jy hou van rooi sygstokkies. Hulle dra elkeen 'n inkopiesak huis toe en Nomsa suig in haar rooi sygstokkie. By die huis pak hulle die inkopiesakke op die tafel uit en Mandisa vra: "Mama, kan ek vanaand pannekoek bak vir aandete?" Sy weet Nomsa hou van pannekoek. "Ja," sê haar ma. "Ek het baie merkwerk vir die skool om vanmiddag te doen. Dit sal regtig baie help as jy 'n aandete maak." Nomsa en Mandisa meng die meel, eiers, melk, suiker en 'n knippie sout vir die pannekoek. Hulle laat die beslag vir 'n uur staan. Toe bak hulle pannekoek en nog pannekoek. Die kombuis ruik heerlik. Toe papa by die huis kom, stap hy reg uit kombuis toe. My neus vertel vir my ons eet pannekoek vir aandete. En ek sien my 2 meisiekinders is die kokke. Watter volsel gaan julle maak? Vra hy. Daar het van gister se maalvleis oorgebly. Ons kan dit gebruik, sê Mandisa. En nors appelkoeskonfyt. O, appelkoeskonfyt is die lekkerste lekker in die hele wêreld, sê Nomsa en hop op en af. Ek stem saam, sê papa en lag. Toe mama in die kombuis inkom, klap sy hande. Mooi so, meisies, sê sy. Die pannekoek is heerlik. Ek kan die bestanddele vir die resep onthou, sê Nomsa. Sy hou haar hand op en tel dit op haar 5 vingers. Meel, eiers, melk, suiker en 'n knippie sout. Haar pa lag en klop haar op die skouer. Ho, ho, my slim meisiekind, sê hy. Dalk moet ek ook my vingers gebruik om dinge te onthou. Fluit, fluit, my storie is uit.